'n wonderlike goeie dag in die naam van die Here Jesus Christus. Terwyl dit Pinkstertyd is, wil ek graag met jou vandag praat oor die onderwerp die alomteenwoordigheid van God. En ek wil vir jou 'n stukkie lees uit vir my een van die mooiste psalms in die Bybel, Psalm 139, daarvan of vers 7 tot 10. Daar sê die psalmis: "Waar sou ek heen gaan van u gees? En waarheen vlug van u aangesig? Klim ek op na die hemel, u is daar. En maak ek die doderyk my bed, kyk, u is daar. Neem ek die vleuels van die dageraad, gaan ek by die uiteinde van die see woon, ook daar sou u hand my lei en u regterhand my vashou." Een van die verskille tussen God en alle ander wesens, veral ook in die geesteswêreld, is sy alomteenwoordigheid. Enige ander gees, of dit nou 'n engel of 'n demoon is, kan byvoorbeeld net op een plek op 'n slag wees. Maar God se alomteenwoordigheid vul sy hele skepping, die sigbare en die onsigbare. Sy alomteenwoordigheid is een van die talle misteries aangaande hom, wat vir ons te groot is om ten volle te verstaan. Ons weet wel dat daar geen plek in die heelal is waar sy alomteenwoordigheid nie bestaan nie. Met ander woorde, waar God nie is nie. Miskien met een moontlike uitsondering, waarvoor ons lees in 2 Tessalonisense 1 vers 8 en 9, waar hy verwys na die hel. Daar staan die woorde: "Dan sal hy die mense straf wat nie vir God ken nie, en die wat die evangelie van ons Here Jesus nie gehoorsaam nie. Die ewige verdoemenis sal hulle straf wees, altyd geban uit die teenwoordigheid van die Here en van sy wonderbaarlike mag." Hoor net hierdie woorde oor die toestand in die verdoemenis. Altyd geban uit die teenwoordigheid van die Here. Die totale afwesigheid van God se teenwoordigheid is dit wat die hel gaan maak. Die alomteenwoordigheid van die onsigbare God kan nie gesien word nie. Dis in die eerste plek 'n geloofsaanvaarding. In 'n sekere sin kan 'n mens dit vergelyk met televisie of radiogolwe. Eintlik is ons lugruim, daar waar jy sit, waar ek nou sit, is gevul met beelde, met musiek, met woorde, maar is onhoorbaar vir die normale oor en vir 'n normale mens, behalwe as jy 'n eenvoudige opvangstel het, soos jou selfoon wat op 'n radio ingestel is, of 'n radio self, wat die syne kan opvang. Op enige plek kan jy dan daardie beelde kyk, daardie musiek luister, al hoor jy dit nie normaal nie, dis daar. So is God se alomteenwoordigheid, of jy dit ervaar, of voel, of glo of nie glo nie, dit is 'n realiteit. 'n Realiteit waarvan ons onbewuslik elke oomblik deel van is. Die werklikheid dat die heelal gevul is met die onsigbare teenwoordigheid van God. En die resultaat, op enige plek in die heelal, in jou slaapkamer of jou kantoor of jou studeerkamer, in jou motor, in die lug of op die see, kan die gelowige weet, God is hier. In hierdie sin is jy op geen plek op aarde nader aan hom as op ander plekke nie, want God is oral. Ek wil weer sê, of jy daarvan bewus is of nie, sy teenwoordigheid is ook nou hier by jou. Kom ons bid saam en ons sê vir die Here dankie daarvoor. O Here, saam met die psalmis wil ek nou bely, ook hier waar ek is, sal die hand my lei en die regterhand my vashou. Amen. Volgende Sondag gesels ons op Pinkstersondag oor die persoonlike teenwoordigheid van God. Tot dan, alles van die beste.